Môre, Anton Molman, africhter van die SWD Arende. Ons het nou die afgelope 2 dae hier in Hartenbos 'n bietjie teambuilding kom doen. Ons het nou 6 weke klaar gemaak in terme van ons pre-season training. En hierdie 2 dae was nou baie belangrik vir ons om al ons values en kultuur te skep. En een bietjie die span by mekaar te sit en weer terug te keer môre na George toe, waar ons ons laaste week se preparasie gaan doen vir ons eerste wedstryd teen OP die 1 April. In terme van ons verwagtinge vir die seisoen, die span is nou regtig goed voorberei, die spelers het lekker by mekaar getrek. Ons is vol vertroue dat die werk wat ons doen met ons afrikingsspan sal deurbring in die performances van die span. En ons wil graag hy top 4 bereik, sodat ons in die playoffs kan inkom en semifinaal in die First Division Currie Cup kan speel. Baie dankie Anton, dis Gray reporting hier van Hartenbos amphitheatre, vryskut fotograaf Mossel by Advertiser. Man is besig om hulle kit aan te trek om te gaan met hulle oefening en ook help. Once they get to the third one, the next group will go. Listen to the whistle. Listen to the whistle. Go, you cannot run into someone. Focus. Listen to the whistle. Go. Forward! It's not a coincidence.